Ek dink dit is belangrik dat ons net vanmôre dit moet weet, dat daar nêrens Bybelse voorskrifte is nie. Weet jy hoeveel mense sit vandag by die huis seer gemaak deur ander gelowiges, op grond van die feit, dat iemand hulle gekonfronteer het, sommer so in die gang op pad kerk toe, oor hulle manier van aantrek of lyk. Nou wil ek vanmôre dit baie prominent sê, ek sien nêrens in die woord van die Here, een plek waar Jesus vir ons sê, ons moet aantrek nie, maar ek sien baie plekke in die Bybel, sê Jesus vir my, die enigste voorwaarde, is dat ek sy liefde moet ervaar. Dit gaan oor verhouding, dit gaan oor relationship. Dit gaan nie vanmôre oor wie jy is en waar jy vandaan kom nie. Al kom jy nou vanmôre hier aan en jy het 'n kortbroek aan, wil ek vir jou sê, as jy welkom hier. Dit gaan nie vanmôre oor hoe gereeld ek die mode slaafs kan navolg en hoe gereeld ek dit reg kry om die beste rokkie te bekostig en die ouens te beïndruk met my Pierre Cardin das en met my Jutsi skoene, ek dink hulle noem het Jutsi, ek weet nie, daar is so baie name dees, daar kom ons sê maar Jutsi. Jy kan vanmôre hier opdaag, en jy kan nou dink dat jy beïndruk mense, maar dan wonder ek by myself, of jy regtig vir God beïndruk. Want as ek God reg verstaan, dan sien ek nêrens, dat dit 'n voorwaarde is, dat ek eers moet reg lyk. Hy het nie vir Moses gesê, joch, maar jy is daarom vuil, jy is daarom regtig nou al, lank in die woestyn, ek ruik jou, gaan bad eers, ek wil met jou praat nie, met groot respek. Hy het met Moses gepraat, hy het baie intiem met hom gedeel, ek is seker toe Moses daar teen die berg Sinaï sou opstap, en hy daarbo sou kom en tyd met God sou spandeer, het hy seer sekerlik bietjie na sweet geruik, en het hy dalk miskien nou nie meer so lekker gelyk nie, want ek bedoel dis tussen die klippe in die woestyn en die sand en, ek het 'n goeie idee dat daai ou kameelhare het nou al begin ruik en ek bedoel, dit is nou maar net so, maar nêrens sien ek dat God enigsins oor hierdie goed bekommerd is nie. Want die vraag is, is die lewe dan nie meer werd as dit wat ons aantrek of dit wat ons het of dit wat ons besit nie. Sy liefde, geliefdes, is onvoorwaardelik. En weet jy wat is so kosbaar, dat hy gee die uitnodiging enige tyd, enige plek, net soos wat jy is. Ek bedoel, as klere dan die voorwaarde was, moes ek dan seer sekerlik elke keer as ek by die huis bid, die das aan sit. Of die das saam met my in die kar huis, sodat as ek vir parkering vra, en vra, Here, help asseblief, ek wil gou hier net regtig gou vra, ek het hier nood, dan moet ek eers gou kyk, waar is my das, dat ek hom net kan aan sit. Dit maak nie sin nie. Hoekom doen ons dit by die kerk? Hoekom is dit hier belangrik? Hoekom probeer ons hier mekaar beïndruk? Die goeie nuus is, niemand is te vuil of verslete. Niemand is vanmôre buite daardie raamwerk van, jy lyk nie goed nie. Dit is so interessant dat baie van hierdie televisiepredikers kry dit reg om mense te laat oortuig, as hulle begin om die Here te dien, gaan dit met hulle finansies net so gaan. Nou kom ek sê vir jou, dit is vir God moontlik, niks is buite moontlikheid vir hom nie, maar ek wil vir jou vanmôre sê, ek dien nie God so dat dit met my goed kan gaan nie, ek dien vanmôre God en ek het geantwoord op sy stem en op sy roepstem, omdat ek weet, die Bybel verklaar, wie die Seun het, het die lewe. Die lewe is baie meer as baie geld. Jy moet vandag verstaan dat Jesus, as ek na die Bybel kyk, het op baie plekke eindelijk hierdie goed verafskie. Want as dit sy wil en sy plan vir jou lewe versteur en jou verwyder van dit wat vir hom belangrik is, dan is dit verseker so dat jy in hierdie môre uur moet verstaan dat dit nie sy goedkeuring en sy wil is nie. As jy vanmôre net vir Jesus soek, terwille van daardie dinge wat jy kan kry, daardie fisiese goed wat hy kan gee, net terwille van die feit dat het nou met jou moet beter gaan, dat jy 'n beter kar kan bekostig en 'n beter huis kan bly, dan mis jy dit. Nêrens het Jesus gesê, ek beloof as jy my dien, sal ek vir jou fame and fortune gee nie. Inteendeel, as jy vanmôre hier sit, en dis al wat jy wil kry uit jou godsdienst en uit God, dan dien jy die verkeerde God, dan is die eindelike God voor wie jy moet buig, sy naam Mammon, die geldgod, want uiteindelik gaan dit baie keer, as ek na die Bybel kyk, vir die Here baie eerder oor eenvoud, simplisties,
Dit gaan vir hom baie meer daaroor dat jy gelukkig is as dit wat jy besit en dit wat jy het, dit wat jy ry en dit wat jy kry en dit wat jy in hierdie dag begeer. As ons gezond is, geweend is ons ryk. Kan ek het weer sê, as ons gezond is, is ons ryk. Ons sit vanmorgen hier met alles wat ons wil hee. Kom, ons soek nie na die Here so dat het denk met ons beter kan gaan nie. Weet jy hoeveel mense dien baie makkeliker die Here as dit met hulle financieel goed gaan. Maar as dit financieel zwaar gaan, dan wonder hulle waar is die Here. Die breedte van my glimlag word nie bepaald deur die dikte van my checkbook nie. Die breedte van my glimlag word vanmorgen bepaald deur dit wat hier in my hart aangaan. En weet jy wat gaan in my hart aan? Ek het blydskap en ek het vreugde, want ek weet, dis vir my meer belangrik aan wie ek behoort as wat ek het. Die derde ene daar, nergens het Jesus gesê, alles sal volgens jou planne verloop, as jy my die dag dien nie. Ek kry dit nie in die Bybel nie. Baie mense leef onder hierdie illusie dat ons dink as ons bid, is Jesus verplig om ons sin te gee. Baie keer is die realiteit dat God nie ons gebede beantwoord nie, en dan dink ons hy is vir ons kwaad, of hy is nou nie meer daar nie, of ons dink ons gebede het nie krag nie, of daar is iets fout. En baie keer begin ons dan met onszelf fout kry, omdat God nie dadelijk antwoord, soos wat ons dit wil hê nie. Met alle respect gesê, geliefdes, ons godsdienst is nie soos die lampie van Aladdin. As jy dit vee met 'n lappie, dan kom God tevoorskyn, en dan word hy jou dienskneg nie. Dit word nie so gedoen nie, dit werk nie so nie. God is soeverein, en hy regeer oor ons lewe, en ek wil vanmorgen vir jou sê, God weet precies wat jy nodig het, en daarom moet hy somtijds vir jou nee sê. Daarom sal hy baie keer ja sê. Ander keer sal hy sê, nie nou nie. God weet die beste vir jou leven. Ek dank die Here dat hy nie elke keer as ek gebid het, ja gesê het nie. Want ek sien baie keer die dom gebede wat ek gebid het. En as God elke keer moes ja sê vir die dinge wat ek gebid het, wil ek vir jou sê was ek in groter moeilikheid. Maar God het geweet vooraf wat ek nodig het. Want hy sien nie net nou nie, hy sien deur ver. En nog voordat ek roep, sê Jesaja, weet hy al wat ek nodig het. Terwyl ek dit nog spreek, verhoor die Here al. God wil ons gebede beantwoord, God wil hy dit met ons goed gaan, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, nergens het Jesus beloof, as jy hom dien, sal alles volgens jou planne verloop nie. God is soeverein. God is aan niemand van ons ondergeskik nie, ons is aan hom ondergeskik. Is julle nog hier? Die vierde ene, is interessant dat baie mense dink, Jesus het gesê dat hy ons sal sien as ons net hard genoeg probeer. Dit bring ons weer by 'n wettiese navolging van sekere dinge probeer doen. Jy sien, as ek net hard genoeg probeer, dink baie mense, as ek net genoeg bid, as ek net genoeg geld gee, as ek net genoeg bywoon, as ek net genoeg, ek wil vir jou kom sê, jy sal in jou hele lewe nooit genoeg kan gee of kan doen nie. Die woord van die Here verklaar in Titus 3 vers 5, it's not by works of righteousness, nie op grond van die werke wat jy gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered. Hy het ons gered omdat hy ons lief het, omdat sy genade oor ons is, nie omdat ons so goed gedoen het nie. En as jy vanmorgen hier sit onder die illusie van, as jy 'n mooi lewe lei en net goeie goed doen, dan is jy op die regte pad. Ek wil van jou vanmorgen kom sê, weet jy wat, dit het met baie meer as dit te doen. Jy moet vandag verstaan, jy sal nooit in jou beste voorneme vir God aanvaarbaar kan wees nie. Dis alleen wanneer jy vanmorgen besef, jy is 'n sondige mens en jy het God nodig, dat die Heilige Gees jou in jou hart werk. En wanneer jy tot die geloof kom, bring God jou in die regte posisie. En wanneer jy in die regte posisie is, prys die Here, dan praat ons van geregverdig deur die geloof. Jy word op die regte plek gebring deur jou geloof, nie deur jou werke nie. Nie deur die goeie goed wat jy doen, of die regte goed wat jy sê, of die regte goed wat jy leef nie. Dit is sy genade wat ons red, sodat niemand sal roem, sodat niemand sal sê, kyk hoe oulik is ek, kyk hoe baie mooi goeie goed doen ek nie. Dit is sy genade wat ons red, geliefdes. Nommer 5 daar, baie mense dink dat hulle net gelyk pad sal hê as hulle die Here dien. Jesus het dit nêrens gesê nie. Baie predikers vandag
Skep die illusie van die kansel af. Als jy gaan begin om die Here te dien, gaan het begin beter gaan met jou leven. Dan begin die ouwens die Here dien, hulle neem die Here aan, en dan so 2 weke later, dan kom hulle en dan sê hulle maar, nou verstaan ek nie, dit gaan inteendeel met my nou slechter as wat het met my gegaan het, voor ek die Here gedien het. Wat nou? Jy het al gesê, dit sal beter gaan, pastoor Dominee. Jy het al gesê, dat dit nou vir my gelykpad sal wees. Kom, ek wil vanmorgen vir jou kom sê, weet jy wat, en dit is belangrijk dat jy dit moet verstaan, en dit is belangrijk dat jy dit moet weet. Die feit dat jy vanmorgen die Here dien, beteken nie, jy is gevrywaar van probleme en krisis en teleurstellings nie. Die feit dat jy vanmorgen die Here dien, beteken nie, dit sal vir altyd net met jou goed gaan nie. Slechte goed gebeur met goeie mense soos jy. Slechte goed gebeur met mense wat voorbeeldige lewens lei. Dit gebeur met enige iemand. En is belangrijk dat jy moet verstaan en dat jy moet weet, dat hy nooit in die skrif enige plek beloof, dat het voor ons altijd net zal goed gaan, en dat ons altijd net een gelijkpad sal hê nie. Maar wat ik wel zie, wat die Here beloof, is dat daar waar dit moeilijk gaan, zal hij samen met ons wees. Zal hij ons dra. Zal hij bij ons wees. Hij heil samen met ons. Hij rouw samen met ons. Hij treur samen met ons. Hy stort saam met jou een traan, as jy dier moeilike valleie gaan. Hy saam met jou bly as jy boop die berg staan. Hy is by jou al die dag, my woord beloof, jou Bybel sê vanmorgen, ek sal jou nie begewe, en ek sal jou nie verlaat nie. God is met ons. Al het jy hoeveel droog gemaakt, al het jy om hoeveel keer teleurgestel, al het jy al hoeveel keer van vooraf probeer, ek wil vandag vir jou sê, man, weet jy wat, hou jy op probeer, gee oor soos wat ons dit vanmorgen gesing het, surrender, God wil graag jou teen sy boesem vastdruk en uit vir jou sê, weet jy wat, jy is vir my meer werd en speciaal as wat jy ooit sal besef of weet. Het is belangrijk dat jy vanmorgen sal hoor wat Johannes 16:33 sê, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê, sê Jesus, in die wereld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, Jesus sê, hy het die wereld oorwin, daar gaan swaar tye wees, daar gaan moeilike tye wees, daar gaan tye wees, dat jy langs 'n oop graf staan, daar gaan tye wees, dat jy sal sê, Here, maar nou verstaan ek nie, ek het dan gedink, U sal vir my ten minste, omdat ek U dien, sal U my ten minste van hierdie goed vrywaar. U sal my ten minste daarvan spaar. Ek dink baie keer aan Josef, toe hy daar in die tronk is en het voel vir hom, almal het van hom vergeet, selfs God. Was God eindelijk bezig om hom voor te berei, want hy sou later tweede in bevel in Egypte wees, sodat op die regte tyd, toe daar hongersnood was, God iemand in plek gehad het om vir sy volk te sorg. Kan jy jou indink, jy sit vir 2 jaar in 'n tronk, en selfs die ou bakker en die ou skinker wat beloof het, hulle sal jou naam voor die koning noem, daar is nie 'n woord van hulle nie. Jy sal seker soos Josef sê, ja nie, dis nou die typiese vriende wat ek het. Toe moeilikheid kom, toe die tekkie die teer slaan, sê die jong mense, toe is daar niemand. Ek wil vandag vir jou kom sê, weet jy wat, dit is belangrijk dat jy moet weet, hy sal jou nooit los nie. Hy is soos 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer, sê die Bybel. As jy alleen is, is hy daar. As jy in hierdie môre uur voel, maar nou kan jy nie meer nie, dan sit hy sy hande so onder jou in. Die volgende enetjie daar. Nommer 6. Jesus het nooit gesê, ek sal jou gebede op jou tyd en voorwaardes antwoord nie. Hoekom dink ons dit so? Geloof is dan juis om God te vertrou. Geloof beteken dan juis, al kan ek dit nie nou sien nie, die Here sal op sy tyd en op sy plek, en al maak dit vir jou nie nou sin nie, en al kan jy dit nie logisch verklaar nie, al kan jy dit nie met hierdie logische denke van jou uitredeneer nie, ek wil net vir jou sê, vertrou God, hy sal op sy tyd en op sy plek, sal hy opdaag in jou lewe. En weet jy wat, jy kan hardloop en jy kan dink jy sal van hom af wegkom en jy kan vanmorgen miskien met die planne hier sit, ach weet jy wat, dis nie eintlik vir my nie, ek sal as ek ouer is, of ek sal later as ek tyd het, of as my leven nou net eers bykie settel, wees gewaarsku vanmorgen, niemand van ons weet wat die dag vanmorgen vir ons inhou nie, daar breek dalk nooit vir jou 'n rustige tyd aan nie,
Daar breek dalk nooit voor jou een tijd van setel aan nie. Want jij kan vanmorgen hier uitstap. Jij kan vanmorgen hier uitloop met die beste bedoelingen. Maar niemand van ons kan sê, ons sal morgen nie. Want ons weet, die Heere sê, as ons leven sal ons vanmorgen. Net sê, Heere, dus omdat u van my leven gee. En daarom moet ons sê, as die Heere wil in ons leven. Is julle nog hier? Geloof beteken om God te vertrouwen. Die sewende ene. Party mense dink hulle is te ver verloren om gered te worden. Jezus het nergens gesê, maar jy is te vuil nie. Jezus het nergens gesê, maar weet jy wat, jy is te groot sondaar nie. As ek na jou kyk, dan sien ek vanmorgen dit en dit en dit. Jezus het nergens gesê in die Bijbel, maar weet jy wat, jy moet eerst een bykie beter mens word, of jy moet eerst jou streke laat staan nie. Nee, hoekom dink ons dit? Hy sê vanmorgen, hoe allemaal wat dors het. Hy sê vanmorgen, kom net soos wat jy is. Hy sê vanmorgen, niemand is ooit te ver verwijderd of te veel verloren nie. As jy vanmorgen dalk soos daar die verlore seun langs die varkhok sit en jy ruik varkkos en jou vriende het jou verlaat, jy het weggeloop by die huis en jy sit vanmorgen hier en jy dink by jouself soos daar die verlore seun, ek sal teruggaan na my pa se huis toe. Ek sal vir pa vraag, laat ek maar net 'n diensknegt wees, want ek verdien nie om jou seun te wees nie. Weet jy wat is die verrassing wat wag? As jy daar by die huis opdag, dan staan pa met oop arms. Hy het elke dag uitgestap so na die pad toe en gekyk, ach, wanneer kom jy huis toe? Wanneer kom sy seun of wanneer kom sy dochter? En as jy kom, dan verwelkom by jou met oop arms en hy druk jou vast en hy sê, hier is een ring vir jou vinger. Hy skree vir sy oudste seun, slag die kalf, ons gaan een groot partijkie hou, want my seun wat verlore was en wat weg was, het huis toe gekom. God staan vanmorgen gereed en hy kyk elke dag uit, wanneer kom jy huis toe. Jy is nie vanmorgen maar net per ongeluk hier nie. Jy is nie vanmorgen maar net per abuis op uitnodiging hier nie. Jy is vanmorgen hier met een goddelike afspraak en ek wil vanmorgen verklaar, God praat vanmorgen met jou hart, jy weet het. Diep in jou hart werk hy met jou vanmorgen. Al wat moet gebeur is, jy moet sê, ja Here, hier is ek, die agtste een. Ons het een soorgenaamde voorspoedstheologie vandag, baie dikwels wat op die televisies gepreek word. Een theologie wat sê, jy verdien om net al die mooie dinge te hê, jy verdien om net die hele tyd ryk te wees. Ek lees nergens in die Bybel dat Jesus een mooi kar, of een mooi huis, of mooi goed beloof nie. Ek het nie een probleem met daar die goed nie, dis lekker en dis goed dat ons goed verzorgd is. En die arbeider is sy loon werd, dit is verseker so. Maar weet jy wat, ek sien nergens in die evangelies, dat die evangelies uiteindelike doel is, dat ons luksheid moet beleef nie. Ek sien eerder, dat die evangeliese verwagting vir ons eenvoud is. En as God jou 'n kar gee, is dit dalk vir die rede, dat jy iemand op pad kerk toe moet oplaai. As God jou 'n groot huis gegee het, is dit nie dat jy moet spog, met hoeveel kamers en badkamers jy het nie, dis dalk dat jy 'n kamer moet oopmaak vir die hawelose. As die Heere jou geseën het met baie kos, voordat dit sleg word, want dit is baie keer so interessant, eers as dit onder die bome lê en dit word vrot, dan het ons die gedagte om vir iemand iets daarvan te gee. God wil hy ons met ander seën, met die beste wat ons het. En ek wil vandag vir jou kom sê, weet jy wat, dit is belangrik dat jy moet hoor. Ek en jy moet vanmorgen verstaan, dat vir God gaan dit nie oor wat ons het, of wat ons besit nie. Lukas 12 vers 20, ek wil julle met gou allemaal julle Bybels vat en soen toe blaai, ons is amper klaar, daar is nog twee oor. Lukas 12 vers 20, hoor gou wat sê die Bybel. Maar God het aan hom gesê, Matteus, Markus, Lukas, die derde boek van die Nuwe Testament, maar God het aan hom gesê, jou dwaas, en hierdie nacht sal hulle jou siel van jou af eis, en wat jy gereed gemaakt het, wie sin sal dit dan wees? So gaan dit met hom, wat vir hom skatte vergader, en nie ryk is in God nie. Toe ek dit lees, toe sê ek, ach Heere, ek is so skuldig, want ek leef hier asof dit net gaan oor dit wat ek nou het. Hoeveel van ons wat vanmorgen hier sit kan sê, ek is ryk in die Heere? Wie van ons wat vanmorgen hier sit, maak genoeg daarvan om hemelse skatte by mekaar te maak.
Met groot respect, en jy het dit al gehoor, maar met groot respect het ek nog nooit iewerste afbob lykswa gesien op pad begrafenis toe met een trailer aan nie. Jy kan nie saamvat wat jy hier gekry en by mekaar gemaakt het nie. Hulle grou nie een groter gat vir partij ouwens omdat hy baie het nie. En alles moet saam nie. Jy los dit. Dit het geen waarde daarboe nie. Die Bybel sê, dis belangriker dat jy by mekaar sal maak, daar waar geen mot en geen roes kan kom, daar waar die dief nie kan inbreek en steel nie. Ai, ons moet so beskerm en bewaar en ons moet so veilig hou dit wat ons het en is kameras en elektrische heindings en groot honde en moeilike skoonbaas en is al hierdie goed wat ons moet het. Maar ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat? Daar is uiteindelik een groter doel hierin, dat ons sal by mekaar maak, daar waar geen dief kan kry of kan steel of jy dit kan verloor nie. Hoor wat sê Lukas 12 verder vers 22. Hy sê, en hy het aan sy disciples gesê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet of oor julle lichaam, wat julle sal aantrek nie. Die lewe is meer as die voedsel en die lichaam as die klere. Hallo, jy gehoor wat sê die Bybel? Die lewe is meer waard as al daar die voedsel, as al daar die klere. En eindelijk wat God hier vir ons sê, die lewe is meer waard as wat jy het of besit. Dat hy van ons lewe asof dit die enigste iets is wat saak maak. Nommer 9. Ons leef onder een illusie as ons gedink het, Jesus het ooit die verwagting gehad of gesê, almal sal van ons hou as ons hom dien. Dis nie die waarheid nie. Ons almal weet dis nie waar nie. Jy gaan dalk nie so gewild wees as jy die besluit neem vir die Here nie. Jy gaan dalk miskien selfs een Holy Joe of een Jesus freak genoem word. Dit gaan miskien dalk so wees, dat jy selfs name sal kry. Ek hoor nou die dag sê, een van ons skoolseens vir my pastoor, my naam by die skool is nou klein pastoor. Net omdat ek vir die Here leef. Toe sê ek van, weet jy wat, wees jy maar klein pastoor, en jy weet tenminste waar jy en jy is jou pad. En ek wil vanmorgen vir jou kom sê, weet jy wat, die Bybel sê uiteindelik in Lukas 21:17, julle sal gehaat wees terwille van my naam. In 15 vers 21 van Johannes sê, maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen terwille van my naam, omdat hulle hom nie ken wat my gestuur het nie. Die Bybel sê op 'n ander plek, die woord van die kruis is dwaasheid vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Hulle kan dink jy is dwaas, hulle kan dink jy is stupid, wat maak jy op 'n weet aan by die kerk, is jy dan nou laf? Dit is 'n plek vir so eenmaal 'n maand op 'n Sondag. Hallo, gelukkig het iemand nou amen gesê nie. Het is nie een plek vir eenmaal een maand op een Sondag nie. Ek kan nie wacht om hier te kom enige dag van die week nie. As ek my sin kon kry, sou ek my bed achter die bidkamer gesit het. Was my lekker hier. Nie omdat die gebouw my red nie. Nie omdat die gebouw vanmorgen enigszins aan my saligheid sterker of zwakker maak nie, maar weet jy wat, hier in die teenwoordigheid van die Here, saam met ander gelowiges, voel ek op die thuiste thuis. En ek besef net vanmorgen, uiteindelik, gaan het daaroor dat ek en jy, moet net verstaan, dat ons sal dalk nie so gewild wees nie, maar weet jy wat, aan my maak dit nie saak nie, want as ek dalk gewild is by mense, is ek dalk ongewild by God. Ek is liewers ongewild by mense en gewild by God. Maar mag ek iets net regstel asseblief in jou gedagtes, om die Here te dien beteken nie, dat dit nou so 'n swaar jobbie is. En o, ek mag nie proe nie, en ek mag nie smaak nie, en ek mag nie eet nie, en ek mag nie lach nie. My gesig gaan kraak as ek bly is. Nee man, om die Here te dien is 'n vreugde, dis 'n joyride, dis heerlik, dis lekker. Het is die beste besluit wat ek ooit in my leven kon neem. Nie net is het lekker om die Here te dien nie, maar ek weet tenminste waarheen ek op pad is. En ek weet as moeilikheid my tref, is ek nie alleen nie, want God is saam met my, hy is by my, hy is met my. En ek weet tenminste, ek het 'n familie, wat nie van my skinder nie. Ek het gedog, julle sal amen sê. Nommer 10.
die laatste en die belangrijkste zeker. Het maakt niet saak hoe jy lewe nie, zolang jy net diep binnen in een goede persoon is. Als ons denkt dat Jezus dit gesê het, is dit die grootste leen wat ons onszelf kan vertellen. Nergens ooit het die Heere gesê, jy moet maar net een goede persoon wees nie. Jy kan maar lewe soos jy wil, maar jy moet dan net een goede persoon wees. Mensen denken as hulle moreel reg lewe, is hulle op pad jimmel toe, ek het vir jou nies. Die Bijbel gaan dalk soos wat die Heere daar geskryf het, deur sy disciples sê, hy gaan dalk ook vir jou sê, gaan weg, ek ken jou nie. Want nie elkeen wat roep Heere, Heere, sal gered word nie. Maar het is die man en die vrou wat hulle hart en lewe vir die Heere gegee het, en om en as hulle persoonlijke saligmaker aangeneem het, wat daarin kan roem, dat hulle aan hom behoort. Dit maak nie saak hoe jy lewe nie, dit maak saak. Dit maak saak. Elke oomblik van jou dag, elke oomblik van jou lewe tel, en ek wil vanmorgen vir jou kom sê, weet jy wat, leer dan soos Moses dit bid, en sê ook vanmorgen vir God, Here, leer my om my dae so te tel, dat ek een wyse hart kan bekom. Handelinge 4 vers 12, die saligheid is in niemand anders, want daar is ook geen ander naam onder die hemel, wat onder die mense gegee is, waardeur ons gered moet word nie. Daar is net een naam, en dit is die naam van Jesus Christus. Daar is net een pad na God toe, dit is hier Jesus Christus. Dan weet jy wat, al lewe jy hoe mooi lewe, al help jy nou elke middag, en jy staan daar by SAVF, en jy help die tannies met die pakkies oor die straat, of al is jy nou elke dag daarby vergeet my nie opdaag, en jy vra vir die tannies, wat kan ek vir jou doen? Daar is goeie goed, dis reg. Dis missionaal leef en optree, maar weet jy wat, dit red jou nie. Jou beste voornemens red jou nie. Die besluit om Jezus eerste plek in jou leven te gee, is die belangrijkste besluit wat jy kan neem. Baie dankie dat jy na hierdie boodskap geluister het. Ek hoop regtig dat het lewensveranderend vir jou was. Jy is baie welkom natuurlijk om hierdie boodskap te bestel. Die nommer wat nou deur die uitsending gewys het, is die nommer waarby jy kan bestel. Jy kan skakel 013-282-5167. Ons leef by die kruis van Jesus. Elke dag, elke plek en in elke verhouding.